Môre middag sal Suid-Afrikaners van oor die land vasgenaal wees voor die kassie. En die Bokke het ook 'n reuse ondersteunerskorps hier by die Wilgers aftreeoord in die hoofstad. Onder hulle tel selfs 'n oud Springbok. Gys Pitser het van 1967 tot 70 in die groen en goud uitgedraf. Hulle onthou nog Springbok rugby uit die dae van Danie Craven en Mannetjies Roux en daarom het ringkoppe en gryskoppe wyse raad vir die Springbokspan wat die naweek uitdraf vir 'n wêreldbekerwedstryd. Ek het hulle gevra om daardie wysheid en kwinkslae te deel. Ek hoop ons speel Engeland en nie Australië nie. Amerika is die gevaarlike span. Hulle, die wêreldbeker gaan hulle wedstryd teen die Springbokke wees. Nieu-Seeland is die beste span in die Nieu-Seeland, Australië ook. En natuurlik Australië ook. Daar die Engelse rose, hulle steek iets weg, mens sal nooit weet nie. Hulle moet seker nie te veel party die vorige aand nie. Ek is nie bang vir ons lyn staan. Ek dink ons kan dit doen. Maar ek is bang vir die skrams. Ek is 'n bietjie bang vir die stoot van die skram, maar verder is dit goed. Kan ek meer as een noem? Ja. Al die blou bulle. O, oh, daar's net een. Nommer 10, Pat Lambie. Adriaan Strauss. Ek het hom al persoonlik geagtervolg in 'n winkelsentrum soos 'n stalker. Heineke, doen wat jy doen want jy is ons almal se hero met al die druk wat op jou geplaas word. Nee, ek dink Heineke moet die skuld op die skeieregter pak. Dit is altyd so, die skeieregters is teen ons. Bokke, vasbyt manne. Go Bokke, go. Julle moet die ding doen ouens, ons is agter julle. Ons weet julle kan, ons vertrou op julle. Sterk. Bokke, my hart lê by julle. Kom ons wen. Hierdie is vir julle en mag hy lekker waai. Ons hoop so. Alles van die beste. Daniela van Heerden, eNuus, Pretoria.